to insist that this is an isolated incident. Yep. So the attack is for him. Die Tafel Maniere Podcast, verstandelike onafhanklikheid. Jy is nou ingeprop. Hallo en welkom bij nog een episode van die Tafelmaniere Podcast. Mijn naam is Frederik. Vandaag is nog een speciale gast op die episode. Zijn naam is Stefans Erasmus. Stefans is een ouwe wat ek al vir hele paar jare ken. Hy was my africhter toe ek koshuis rugby gespeel het. Ons was saam in daghuis of PSO, so wat die mense sal sê, op Stellenbosch. En hy sê vir my baie, baie goeie vriende met vir wie ek baie tyd het en vir baie lang week kan gesels. Vandaag sy episode gesels ons bykie oor rugby. Soos wat Jonathan van Radio Rapsel sê, ons chat bietjie bol. En dit is een gesprek wat ek al vir lang voor gehad het. Na die wereldbeker en in die vreemde tyd van die coronavirus. Met wat onsekere tye vir ons bring in termen van sport en die toekomst van rugby. Ek is baie opgewonde om hierdie met julle te deel. Het is baie lekker vir my om met Stefans te gesels oor sulke dinge. En ek hoop julle geniet het om het te luister so baie as wat ek geniet het om het op te neem. Tot volgende keer, tot ziens. Ja, en verder is daar nooit regtig enige ander issues nie. Enige vrae van jou kant af met John? Man, net ek sien jy Tafel Maniere oral, want jou onderbroek ook dit op of nie? Ek dra nie jou onderbroek in lockdown nie, om eerlijk te wees. Dit maak twee van ons. ja, ek wil net sê, dit is soos, ek op my wasgoedraad is daar letterlik een onderbroek wat ek was, en dis die een wat ek aantrek as ek winkels toe gaan, nou en dan. Ek was 4 keer al by die winkels in die hele tyd. En verder, dis letterlik my routine ook. Ja, wat soos ek sê ook, ek verstaan ook nie hoekom vroumense 'n bra in die tyd moet dra nie. Dit maak nie sin nie. Vir wat? Eis, dan moet jy maar iemand kry om my vraag te vra. Exactly. Maar ja, met John is dis lekker om met jou te praat. Ek het sommer klaar begin record in elk geval. En vir die mense wat nie weet nie, jou naam is Stefans Johannes Erasmus, soos wat hy daaronder op jou tag sê. En jy is een van my lang verlore vriende, met wie ek lanklaas gepraat het, as gevolg van die lockdown. Dit is 'n groot eer om jou op die podcast te hê, met John. En vooral die tema wat ons bietjie vandag wil cover is sport. Ons praat nie gewoonlik oor intensiewe topics en debatteer goeders op hierdie podcast nie, want ons is nie 'n radiostasie nie, maar ek dink dit is definitief dat is bietjie tyd om bietjie bol te chat op hierdie podcast. En wie beter as om jou te kry, want jou bynaam, die naam wat ek jou noem is coach. Want jy was my rugby coach gewees in koshuis rugby in daai tyd, en ons het ook saam gespeel. Ons het? As ek 'n vinnige story kan vertel, jy was my coach gewees in daai span, en ons het in daai boere college genaamd Elsenburg gespeel daai tyd. En ek en 'n sekere flank van hulle het die hele tyd woorde met mekaar gehad, en ons het goeie vriende in daai game geraak. En toe kom jy opgegou op loskakel, en jy sê vir my, wat moet ek doen, want ek was kaptein in daai game. Jy sê, wat moet ek doen? Ek sê, coach, jy doen een ding, jy tackle vir my net daai 6 flank. Jy sê vir my, dis reg, consider it done. En ek onthou hierdie ou getackle, en het geklink soos 'n geweerskoot wat getref het.
En toe is daar ook nie meer, toe is hy nie meer in my hare, toe is hy sommer klaar. Kijk, maar ek moet sê, soos ek nou vir jou geluister het, wens ek jy het baie keer vir my geluister. Precies, ja. Het jy enige stories van hoe ek nie veel geluister het nie? Kan nie meer sê. Jong Freda, as ek onthou een paar keer dan, het ons gedebatteer of al Kantuin toe of Paula toe gegaan word. Dis waar. En ek dink al was een game gewees wat jy een bykie van een kopstampie gekry het. En jy wil niks weet van afkom nie. Ek moet jou op die ouwe maar al so aan jou kraal gaan gryp het en vir jou gesê, dis toch genoeg. Maar ek meen, jylle skramskakels is moes maar anders besie. Dit, so sê hulle ja, maar jylle kort ons. Kyk vir die legendarische Faf de Klerk. Sonder hy en natuurlijk Hershel Jantjie. Sonder hy 2 en Kobus Reinagh, skies toch. Sonder die 3 sal hy die span gesikkel het om hy wereldbeker te wen. Ja, kyk, as ek een story van ou Faf kan vertel, ek weet nie of jy die story kan onthou nie, jy was daar in Akker gewees, en het was daar Stommers Lions game. Ja. En jy, en Faf de Klerk is daar, ek sal het nooit vergeet, jy stap na Faf de Klerk toe, en jy sê vir hom, ja, Stom! En jy soos van, ek weet nie precies wat jy nou gesê het, maar jy soos van, down! En hy soos van, nie, soos van, ek voel a fuck, down! Erre keer, toe sê, hy gaan nie met jou kan strui nie, toe down en was hy top. Man, ek onthou die story omtrent, ook omtrent so, maar het was, ek onthou ons was, dit was die Leeuws teen die Stormers gewees op Nieuweland, en toe gaan ons na die tijd Akker toe, en toe keir ons saam met van die Stormers spelers, wat ook nabij in die studentencirkels was die tijd. En toe kom Akker en Andries Boboes Kutsie, kom hulle Akker toe. Ja, Boboes was ook daar. En toe ek sê, ek het nou my Leeuws trui aan, hulle is nou in my wereld, ek kom van Roodepoort af, so hulle moet eers iets doen om te bewys dat hulle in hierdie kroeg mag keir. Toe forceer ek half van Faf de Klerk om sy draaf te down. En toe doen hy dit met een smaal op sy gezicht. En het was nog laat, het was nog toe hy nog by die begin tyd by die Leeuws gespeel het. Toe was hy nog groot superster en ek sal die vandag vir hom kan sê nie. Ek denk hy die reg om vir my nou nie te sê as ek so iets demand, maar... Ja, nee, ek denk hy het daar gestaan en toe dit die derde keer vir hom gesê het, hy moet het nou down. Toe besef hy, maar hy is dan stel in bos en nie meer in fallways of wat ek al my skuier daar boe. So toe weet hy, okay, wow, ek moet nou maar hierdie ou net, jy weet, volgesê, dat doen wat hy vir my sê. En hy het seker ook maar gesien, jy weet, van wat sy tafel af jy gekom het, so hy moes maar luister. Nee, ek het dit vir hom gesê, luister so, ek is die enigste Leeuws ondersteuner in omtrent 30 km radius, so jy moet nou hierdie vir my doen. Ek moet teruggaan naar die tafel toe en vir hulle sê, luister, ons Leeuws, ons doen goeders vir mekaar, ons staan saam. En die down end, toe lach ons maar net. Maar toe, obviously, snaakse down story, en hoe snaakse is dat down en bier drink saam gaan in iets soos rugby. Want ek weet of jy op Supersport deesdae die documentaries kyk, nee, dit was nou, op Catch Up is daar so World Cup Relive documentary, gaan check bykie as jy nog gekyk het nie, wat hulle net, met al die springbokke, oud springbokke en World Cup winning springbokke op Zoom chats praat, en dat hulle is half so teaser documentary vir die groot documentary Chasing the Sun, wat uitkom in Augustus. En obviously, nou dink ons aan die historie wat met Prins Harry gebeur het, en hoe hy instap en hoe Sia dit vertel. Sia sê, hy was bezig met media, en toe hy daar inkom, hy sê, sy woord, hy sê, but the guys are already on level 12, and Prince Harry walks in there, and they say, hey bro, you want a lekker beer, come here. Hy sê, it's the most South African thing. Nee, het was great. En hy sien vir Faf, en sy, hy noem het, in sy budgie smuggler daar rondloop, en hier kom Frans, en Frans sê, hey, Frans Stein, hy sê vir hom, you made us wait for you, so down. die prins van Wallis of Engeland, wow, kom die volgende saam van noem. Dit is so Suid-Afrikaans van, hey, ek weet nie wie jy is nie, ek het veel gewag, en jy het gebuffalo,
down. En toen het alles in die, dus het net nog een stem, net nog een stem van autoriteit, van die springbokke op Engeland, die sprints wil nie eens down nie. Ja, nee, dit is great. Ek het, Katrien gelukkig, ek is geseend om aanstaande te hê wat bitter baie van rappie hou. Jy weet, so daai dag, vyfde Vryheidsdag, toe het ons gekyk van 3:00 af, toe hulle dit uitgesaai het, toe het hulle daai hele dokument uitgesaai. Okay, so het was regstreeks gewees. Ja, so het was regstreeks, dit was baie cool om te kyk. En jy weet net bietjie die insights te hoor van al die ouens wat daar gespeel het, en jy weet die kommentators en die oud bokke en so, hoe hulle van alles gedink het, maar dat was baie cool. Ook die deel van my wat snaaks was Scott Brits, wat vir Cyril Ramaphosa oupa genoem het. Ja, ek het dit gehoor, oupa. Yes, dit was fantastisch geweest, ek onthou dit. Dit was so snaaks geweest. Nee, wat sê nou, ek dit irriteer my eintlik as hulle hierdie flippen goed uitbring, want ek is nie ou wat huil nie. Ek is nie ou wat emosioneel raak oor dinge nie. Maar as ek hierdie goed kyk, dan daar iets gebeur in my keel, en daar is een of ander deurskynende vuurtjie wat my met peper gooi, wat my oë begin te traan. Ek weet nie hoekom nie, hoekom het gebeur nie. Nee, maar dit is een droë windjie, soos daai enetjie wat 'n waaier gewoonlik vir jou gee. Ja. Dis daai enetjie wat jou slaan. Nee, dit is great, maar die gevoel van trots wat mense kry, het weer al julle ding. Was ongelooflik, en net hoe mens eindelijk, en ek meen, as ons nou Chasing the Sun gaan sien in Augustus, hoe afwerter soos Rasie Rasmus hierdie ons opgebouw het na hierdie oomblik toe. Ja. En ek weet nie of jy dit ingekyk het van die Engelse, The Rising Suns, of so iets, soos hulle sin, wat hulle weer gevolg het hierdie World Cup. Nee, ek het toch net War of the Roses gekyk, ek het toch glad nie van Engels gekyk. So ver dat ek, wat ek worry is, toe die eindvlekkie blaas is, ek klaar met Engels. Ek worry nie oor nie. Wat vertel maar vir ons? Ja, nee, so dit was interessant, om net te kyk, jy weet, hoe hulle deur het al so gaan, en dit was eindelijk baie korter, die het nie eindelijk veel meer gesien nie, jy het so paar clips gesien van binnen die, aantrekkamers en so. Ja. Maar dat die mens kon sien dat hulle het so erg opgebouw na hierdie semifinaal toe, teen Nieu-Seeland. En die oomblik toe hulle Nieu-Seeland gewen het, kon Eddie Jones maar vir hulle gesê het, net wat hy wou, jy weet in termen van teen die Springbokke speel, maar jy kon het van die spelers afsien. Hulle het gedink, okay, hierdie ook is in die sakkie. Ja. En dit bring my weer by die stories terug na die documentary toe, van die World Cup Relived, wat Jules Stransky vertel het van die ouwens wat hulle by eete was. Ja, die en die ouwens al klaar daar, jy weet, so al klaar daar gesê het, jy weet, hoe moet hoeveel gaan Suid-Afrika verloor, en jy weet, die ou Engelse speler trust, wat ook al, wat al e-mails gestuur het, jy weet, soos World Cup Champions England, jy boek jou ticket now vir World Cup Champions England Six Nations Games, en dis crazy, waar ons aan die andere kant deeltemal in contrast was met hulle, en die span gefokus het op hulle self, en iets wat die hele tijd in my kop vaststeek is Rasie, wat vir hulle gesê, dat het nie die reg om, jy weet, op hulle mistakes te dwel, as hulle een maak in een finaal mee. Ja. Want hulle het letterlijk een hele land op hulle skouers, wat op hulle staat maak, en dit was my great geweest. Ek sit sommer een kruis op die koene vlees. Self, daar skop hy in, daar skop hy so hard in. En ek weet nie, dit is, die fysiotherapeut van hulle, Nolien Murray, soeits. Praat jy van die manager, Annelien Murray? Of praat jy van Praat van die fysiotherapeut, wat nou 2 gouden medailles gewen het. Sy, so klein, fijn fysiotherapeut. Ja, sy was ook so met Jake White, sy span gewees, maar sy het iets gesê daarvan, sy het bijvoorbeeld die ochend opgestaan, sy het 'n normale routine gedoen, sy staan vroeg op, en dan oefen sy, dat sy kan reg wees, vir wanneer ook al die een van die ander spelers daar ook vroeg opstaan, en nog is een of ander niggel wat sy hulle mee moet help. So sy het die normale routine gedoen, terwyl sy hulle allemaal is deel van 'n serieus systeem, en dis hoe dit werk, maar toe sy sê, maar, daar was iets in die lig, daar was iets tangible in die lig, dit is vir my die coolste ding van sulke goeders as dit gebeur, want ek het ook daai oggend gevoel. Of ek het nie eens daai oggend nie, ek het dit die hele World Cup gevoel. Ek kan vir my meisie vra en meeste van my vriende vra, of ek dink ek het dit ook vir jou ook al gesê. Ek het van dag 1 af gesê, ons gaan hierdie World Cup wen. Ons gaan.
allemaal het gesê, ja, ons moet jy die All Blacks wen, dan gaan ons die World Cup wen. Sê ek, nee, dit is irrelevant. Hierdie gaan die World Cup wees wat alles verander, die stats gaan verander. Ons gaan, al verloor ons teen die All Blacks, gaan ons die span wees wat die, gaan ons die span wees wat die een game verloor en dan die World Cup wen. En, dat die All, en ek het nog specifiek dit gesê, dat die All Blacks gaan nie een factor wees in die World Cup. Sê allemaal, dis nie moontlik nie, dis hulle hat-trick om te wen. Ek sê nie, hierdie gaan een weird World Cup wees. Watch wat kom. En het was, Japan wat al hulle pool games wen, Ierland wat nou weer is, Engeland vir die All Blacks in die semifinal verrinne weer, en Engeland wat in die final opdaag, asof, en hulle is daar asof hulle eens in die final is nie. Dit is asof hulle klaar die final in die semis gespeel het. Hulle is nog so moeg, hulle het nie Owen Farrell, of kom ons begin so, hulle bus is 6 minute laat. Nee, dit is klaar. Toe dit gebeur, Owen Farrell kan nie vir Siya Kolisi in sy oog kyk by die coin toss. Dit was my die vreemdste ding om te sien in my leven. Owen Farrell, hierdie bombastiese ou, wat Charlotte Chargers doen, en hy klink asof hy van Manchester afkom, uit die regte Engelse Chav accent. En hy kan nie vir Siya, ja, precies. En hy kan nie vir Siya Kolisi in die oog kyk by die coin toss. En saam met dit ook, toe hy die coin toss wen, toe weet hy nie, jy weet, wil hy afskop, wil hy ontvang, wil hy links na rechts, wil hy recht na links, hy wys, hy soos van, ek wil so af, en toe vraag hy somme een visio waarof hy bystap, hy hoor hy gauw, wat sy kant is nou weer, wat sy kant, ek meen, dit was crazy, en dit wys vir jou soveel meer, as wat net, dit is in die vier lijne gebeur, bepaal op die einde van die dag die resultaat, en dit is nogals amazing, maar gaan maar anders, lief. En het is premeditated, ou. Het is, Siya het gesê, hy weet, as hy by die coin toss kom, hy weet klaar wat om te doen. Hy weet reeds wat om te doen. Hy klaar, Coach Rassie het, hy het klaar met hom elke liewe scenario bespreek wat kan gebeur. As jy die bal vang, is al paar dinge wat jy kan doen. As jy die bal, as jy moet skop, is al paar dinge wat jy doen. So jy weet, hy het klaar soos geherhaal in sy kop. So ek iets so klein soos die coin toss, wat hy geherhaal het. En Owen Farrell, die kaptein, die mighty kaptein, kan nie eens dit regkry. So, hoe gaan jy ten een finely tuned Suid-Afrikaanse span, wat as jy een voet links vat, en hulle kom recht op jou af, is jy in jou moer in. En ek kom daar, ons was in Geno's gewees in Stellenbosch, en dit was, kom ons sê, 80% van die tyd was ek, het ek gesê, ons gaan die game wen. Daar was een tyd so tussenin gewees, wat hulle altyd 3 punte, of net so voor halftyd, wat hulle 3 punte in ons range was, wat ek so klein bykie gewarry het, en seker ook om die bier lang gevat het om te kom, of wat. Ja, waarskynlik, alles was dit weird, ek onthou nog, ek sê vir Karen, liefie, as die bier nou kom, gaan ons die wen nie. Sy sê, jy kan nie dit sê, ek sê, die is fout, die bier kan nie kom, soos waar het kom, nou ewe skielik, hou het opkom, die is fout. Davie sit ook langs my, sê, nee, dit moet nie dit jinx nie. En toe gelukkig, toe kom die bier, en toe tel die momentum, net toe na die bier kom, toe skoor man pimpies. Ok, alles is nou weer recht, no problem. Yes, so, nee, kyk, wat toe ons in die eerste helfte, die 10-15 minute verdedig het teen ons doellijn. Net toe ons op begin verdedig het, jy weet, toe sê ek op die oomblik, as ons hierdie fase van die spel, as kampioen uittree, jy weet, waar hulle net 3 punte kry, of hulle kry niks nie, dan het ons klaar die game gewen. Want dit gee jou soveel confidence op die eind van die dag. So dit is interessant, en jy het nou gepraat van, jy weet, weird World Cup, en allemaal gewen het, iemand soos Uruguay, wat vir Fiji gestamp het. Ek onthou dat dag. Dit is ongelooflik, en dit wys vir jou hoeveel passie een factor het in een spel soos rugby. Ja, enig iets kan gebeur. En ek meen, om dit te vat na waar ek en jy betrokke was actief, ek meen, kos is rugby. Ons kan het eerlijk van mekaar sê, so lief soos wat ek vir PSO rappie was in die 5 jaar wat ek betrokken was by dit, hulle kon net nooit ooit die passie bou vir een instantie, jy weet, waar jy letterlijk absoluut alles op die lijn sit, om jy weet, die liga te wen, of wat ook al nie. En dit wys jou maar net wat die rol nie inpak het, van een klomp ander goed, buiten voorbereiding op een fysische vlak. Kijk, op die noot, denk ek definitief, dat die springbokker die ene ding wat hulle recht gekry het,
wat Rassie Erasmus en sy span, en die, nou, en met span bedoel ek ook die hele SA rugby op die oomblik, omdat hy director of rugby ook is, wat hy reg gekry het, is dat hy het van onderaf, het hy die trots gestig, die trots herstig van die Springbok try, van daai staat, nie net die starting 15, maar die match day 23 en 33 and beyond, wat beteken, die oomblik toe hy die coaching, toe hy in Davos begin doen het met die Super Rugby franchises en die Innies, wat hulle sê, wat, hoe gaan ons hier van onderaf dit begin bou? En hoe gaan ons, jy is nie net een Springbok, as jy die Springbok trui het op hy veld nie, jy is deel van die groter prentjie. En die oomblik is jy, die dag wat jy op hy veld draf, die eer wat het is, en die verantwoordelikheid wat jy het met hy trui aan. Hy het dit verander. Daar krijg ek weer hoendervleis. En hy het, soos byvoorbeeld, as jy nou kyk by die Springbokke self, wat hy recht kan met die bomb squad, Sia het gesê, dis nie a substitution nie, dis net a change vir iemand wat, it's someone that can bring, wat beter kan bydra tot die spel op hy oomblik. Soos Beast het byvoorbeeld, Beast is afgehaal in die derde minuut van die tweede helfte. Nee, dis a weird tyd, maar is letterlik net, Ras het gesê, ek gaan mense so gauw as boontlik gaan ek hulle begin opbring om aan te hou met die plan, en allemaal verstaan die plan. Niemand sê, ach nee, coach my afgehaal, hy het iets teen my, daar is niks soos dit nie, niks. En die groter geheel van SA Rugby is prou Springbok op die oomblik, en dit denk ek ook is grotendeels van die sukses hoe ons High World Cup kon gewen het. Ja, definitief, en iets wat vir my interessant was, wat hulle vertel het, is hoe die spelers wat nie in die matchday 23 is nie, hoe dit hulle verantwoordelikheid was om 'n speler te vat van die oppositie en sy spel te gaan ontleed, soos Elton Jantjies het gegaan, en hy het George Ford sy spel gaan ontleed, weet, en hy het gesien, wat doen hy gewoonlik as hy in hierdie situasie is, wat doen hy as hy in hierdie situasie is, weet, waar op die veld skop hy, wanneer doen hy dit, wanneer doen hy dat, en toe het hy daai kennis gevat, en hy het binne, jy weet, uit binnen basis, binnen een dag na, kom ons noem het 2 dagen, daar het kennis opgenoem, en toe gaan pas hy dit toe op die oefenveld teen André Pollard. Ja. Ek meen, dit is die ultimate teamwork. Ek het so baie respect vir ons Elton Jantjies, nie, want ek is, obviously, ek is 'n Kranige Leeuws ondersteuner, en waar hy vandaan gekom het, van, hy was by Leeuws gewees, toe gaan hy Stormers toe, toe Nick Ellers, toe CSI sy rugby loopbaan gegou in 'n jaar op, gaan hy terug John Mitchell toe. Dit was 'n horrible jaar vir hom. Ja, gaan hy terug John Mitchell toe, en hy begin heel onder, hy wen hy Currie Cup saam met Josh Strauss daai jaar, en hy gaan deur die Leeuws se dips, wat hulle uit Super Rugby het geskop is, hy help bou aan hierdie ding, om die Leeuws, soos die beste Suid-Afrikaanse Super Rugby span in daai tyd te maak. En, behalwe vir dit, maak hy nog steeds die Springbok squad, hy is hy is een van 2 beste loskakels, hy is die nommer 2 nie, dis hy en André, hy is die loskakels, en dis 1 unit, want wanneer ook al daar besering is, as daar center besering is, kom Elton op, en André gaan binnen toe, dat is nie probleme nie, en hulle, jy kan sien dat hulle trek van mekaar se wysheid, want Elton is 'n baie meer experienced speler as André, waar André nou weer anders is in sy eie manier. En ek het regtig respect vir daai, want hy, so, al speel hy nie elke liewe wedstrijd as die nommer 1 loskakel nie, wanneer daai speel, is hy so solid nie, daai skop nie mis nie. Elton skop nie mis nie. Daai 1-3 van Kobus Reinach, wat Elton, die crosskick wat hy gegee het, is pinpoint, want hy doen dit die hele tyd by die Leeuws byvoorbeeld, en mense sien sulke goeders, as mense nou, obviously, mense kry provinsie bias, soos die Stormers sal nooit sê, ja, Elton is goed, waar ek nou byvoorbeeld nooit weer sal sê, dat ander Stormerspelers is goed, want so werk het maar binnen in die setup, skies, het Rassie dit reg gekry, om elke ouse om sy strengths en weaknesses by mekaar te bring, om het te complementeer na 1 doel toe, die World Cup te wen. Hy het perfect reg gekry. Ja, nee, kyk, ek dink, net om gauw oor Elton te praat, Elton is 'n goeie spanspeler, en ek het hom al baie kritiek gegee in die verlede, maar ek wil sê, hoe verder hy in sy loopbaan gegaan het, hoe meer het ek begin achterkom, dat hy eindelijk 'n spanspeler is.
En nie eindelijk, ek wil amper sê, iemand is waarop jy moet druk sit. Nie, verstaan, jy moet nie op sy skouers gaan druk sit en vir hom sê, jy weet, soos jy is die kalk in die wheel. Ja. En as jy nie perform vandag nie, dan gaan die rest van die span uit mekaar uitval. Ja. En ek meen, is, die enigste hardste ding vir my is Elton het nooit daai wow step up gemaak, Springbokke toe hy die kans gekry het om te doen. Ja. Weet, hy was briljant op super happy. Hy was nou die dag statistiek gewys is hy aangewys as die super happy speler van Suid-Afrika. Ek meen jy kan nie argue nie. En ek meen statistiek jok nie. Ja. En ek meen dit is great. Dit is soos ek sê, dit is het jammer dat hy in sy hele loopbaan nooit daai kans gekry het om homself te vestig as die nommer 1 loskakel nie. En dit is nie noodwendig net deur sy eie doen en late nie, jy weet, dit kan doen en late wees van ander mense, kan doen en late wees van, jy weet, right place, wrong time, jy weet, ja. Allemaal aan sulke goeters. Ja. Ek meen dieselfde met Pat Lambie tot 'n groot deel ook. Ek meen daai ou kon 100 plus toetse in Suid-Afrika gespeel het, jy weet, maar hy het net elke keer, dan moes hy, jy weet, tweede viool speel vir Mornestein, en dan na Mornestein moet hy tweede viool speel vir iemand anders te wees, jy weet, en so het dit met hom aangegaan, en dit is sleg. En daar sê die ou, ek dink hy was 'n wonderlike loskakel. Ja. En, jy weet, hy, ek meen, hy so, as hy anders speel het, so hy goeie kans gehad het om by die wereld te gewees. Ja, definitief, hy sou hy so perfect ingepas het in die systeem van Rassie, ja. 100%. En soos een ou soos, kyk, Elton's story, ek denk hy was definitief op die verkeerde, op die rechte plek, op die verkeerde tyd gewees. Want die Elderste Kutsie saga, al die spelers wat daar was, omtrent die meeste van die ouens was in die World Cup squad waar die World Cup gewen het, maar hy het byvoorbeeld vir Johan Goosen daar gehad, Roan Jansen van Rensburg wat nou weg is. Roan Kombrink. Roan Kombrink. Dis alles, die Lewes spelers wat daar byvoorbeeld was, hulle was die beste in die land gewees. Ewe skielik is hulle in Springboktreie, maar die management achter hulle was nowhere. Ek het klein goedjies opgelet, man, soos toe ons in Italië gewen het, dan stap die Springbokke van die veld af, want hulle treie het nie eens reg gesit nie. Lode Jager het soos een hoërskoolkind in een trui gelijk, byvoorbeeld. Sulke los trui. Dis sulke klein goedjies wat mens kan weet, dat daar was nie iets reg gewees in daai tyd. En een ander speler wat ook vir my, wat weird was soos Warren Whiteley. Soos, hy was, in my opinie, hy het hom gemaak om die kaptein te wees. Dit was die World Cup kaptein. Toe word hy beseer. Ja. En Sia word ingeslaat, en hy doen Sia dit. En dis weird hoe dit werk, he. Dit is baie weird, Man, ek dink die groot probleem wat in Alistair Coetzee se era gebeur het is, hy het hierdie idee gehad van 'n spelpyl, en hy wou dit afdwing op sy span. En dit is nie hoe dit gewerk het nie. Ja. En wat Rassie gaan doen het, is jy gaan kyk het na, jy weet, sy spankeuses en sulke goed is, soos, hy het die regte mense gekies vir die regte game. Yes. Alistair Coetzee het die regte mense gekies vir die verkeerde game. Ja. En dit is die ongeluk van die saak gewees, as toe dit by Alistair gekom het. Ja. Ek meen, hy was onder druk deur die publiek om hierdie hardklop spel te begin speel, wat so aantreklik is, jy weet, wat die Lewes speel, en wat die Nieu-Zeelandse spanne gespeel het op daai tyd. Ja. Maar hy was nie die afritter gewees om so iets toe te pas op sy spelers nie. Ja. En dit is maar die ongeluk gewees van die saak op die van die dag. Maar nou hier is ons, wereldkampioene, baie lekker om dit te kan sê. Maar daar is 'n baie groter job wat ek dink voorlê, Suid-Afrikaanse rugby en vir Rassie. En wat dit vir my is Rassie het nou gekom en het in 18 maande het hy goeie goed gedoen en ons het die World Cup gewen, deur al die indaba soos jy genoem het en weet meer te werk met die super rugby afrigters en al daai klas van goed. Maar vir ons om hierdie te hou, hierdie trend te hou en net te verbeter, soos Nieu-Zeeland gedoen het in hulle 9 jaar wat hulle basies onderwonne was, is, jy weet, ons gaan moet gaan kyk na ons skole vlak rappie, ons klap vlak rappie, ons provinsiale vlak rappie, en daai goed gaan moet begin opgebou word in 'n systeem waar ons konstant
die super rappie spanne kan voed met talent. Ja. Je weet, want, en want op die eind van dag, talent builds talent. So, as jy, as Andre Pollard sou nooit so goed gewees het as Elton Jantjies hier daar was nie. Ja. Jy weet, Faf de Klerk sou nooit so goed gewees het as Hussel Jantjies hier daar was nie. Jy weet, so gaan het aan. So, ons kan nie gaan en sê, ja, maar ons het so baie talent, whatever, ons kan nou maar begin spelers verloor oor see. Maar hoe meer spelers jy oor see begin verloor, hoe kleiner word jy talent pool, en hoe minder druk is daar op iemand om uit te stuig bo die res. En dit begin my skolerappie. Ek meen, toe ek skolerappie gespeel het, kan ek eerlijk sê, ek het met van die meest talentvolle spelers rappie gespeel om my. En jy weet, ouwens wat op Kruiwenweek, ek meen, gaan kyk gauw bykie na die kwaliteit van Kruiwenweek rappie, dit is belaglik hoe goed die ouwens is. Ja. Maar die ouwens word absoluut uitgebrand. Jy weet, die oukie speel eerste span rappie vir sy school, en sy school is nie eens, ek wil sê, top 20 school in die land, jy weet, dit is nie een Paul Roos of een Kruiwe of een Perl Gym of so nie, maar hy staan nog steeds elke oogend op 5 uur om te gaan gym, dan gaan hy school, dan vanmiddag gaan oefen hy rappie, na rappie vanmiddag oefen en dan gaan gym hy weer, right? Maar daar is niemand anders om, jy weet, of hoe kan ek sê, hy word onder soveel druk gesit om te perform, dat dit nie voor meer lekker raak nie. Ja. Jy verstaan. En dit is iets wat gebeur in skolerappie in Suid-Afrika al vir jare, en het raak het erger en erger. Het raak so erg een professionele setup op skolerappie, specifiek, dat meeste van die oukies brand het uit, want en iets anders in my opinie wat gaan moet verander is, hoe provincies hulle rapiespelers werf. Ek meen, hulle gaan na Kruiwenweek toe en hulle gaan kies een paar oukies en hulle geef hulle contracte en die ouwens word ingestoot in 119 spanne. Maar tussenin lê klaprappie en ja. Klaprappie as effect gaan dood. En wat op die eind van die dag sal moet gebeur, volgens my is, een klap moet die geleentheid kry om een speler te gaan werf, of spelers te gaan werf uit sy gemeenskap uit. Ja. Het sy uit skool uit, of uit jong werkendes uit, of uit studente uit, en daar spelers moet die geleentheid gegee word om hulle talent in toon te stel, ja. En die provincies moet na die klaps gaan kyk, en sê, hey, jy weet, hierdie ou lyk goed, kom ons nooi om vir oefening, of ons nooi om vir, jy weet, een of ander wedstrijd dat ons gaan speel teen een laar span, of wat ook al. Ja. Net om oukies baie meer blootstelling te gee. Ek meen, hierdie rappie fabrieke, soos Stellenbosch Sport Akademie, ek meen, jy koop jouself in so'n akademie, en dit is ook nie op die eind van die dag. Nie is rarig nie. Goeie model nie. Ja. Want kyk, ek dink dat, wat Rassie, een van die dinge wat hulle ook bewys het, is dat die grootskole, soos Paul Roos, soos Mona, soos Grey College, hulle is nou onder druk om to walk the talk, as mys het so kan sê. Want Rassie het 'n span gevat van ouens wat uit kleinskole uitkom, uit plekke wat nie rugby groot is nie, soos ek praat van Makazole Man Pimpi, ek praat van Lukanya Am, daai ouens, en hy het uit normale ouens gevat, en selfs Faf de Klerk, Faf was nie 'n amazing speler gewees nie, hy kom net uit groot skool uit, nie Franco Mostert, sê ouens wat uit groot skool uitkom nie, en selfs Eben Etzebeth, no offense, Tygerberg is nie die grootste skool in die wereld nie, dis een normale... Ja, dis nie een rappie skool nie. So, precies, so hulle het, hulle ek, en ek vat het nou, hulle speel nou alweer een langere rugby, wat gaan oor die punt van, jy hoef nie, bijvoorbeeld in die Weskop, Paul Roos, Grey, Perl, Gym, dis nie enigste ouens wat in die Kruimweekspan te wees nie. Jy kan, as jy gaan soek, as jy redder gaan soek, gaan jy beter spelers as ouens in die school kry. Dit is nie hoe waar die rugbyfabriek hoef te wees, en selle as in Gauteng, Monas hoef nie die hele Kruimweekspan te heen nie. Daar is baie groter, daar kan beter spelers uit groter areas uitkom. Dit is baie moontlik. So, kyk, ek dink die probleem het, as dit kom by club rugby in Suid-Afrika, is die ekonomie. En ook geografiese area. In Europa is elke club game uitverkoop, en elke ou support sy club, sy rugby club, sy voetbal club, dis een baie denser area, en mense, dis een ander ekonomiese routine, as ek het so kan sê. Mense gaan kyk, sal op 'n Sondag gaan voetbal kyk,
woensdag gaan rugby kyk, en vrijdag, en zaterdag, en zondag, en dan werken nog in die dag. Dis bietjie weird in Suid-Afrika om dit so hier te doen. Nee, dit is so. Maar ek hoop dat hulle kan, kyk die Varsity Cup, obviously, Moose is successful, dit is een goeie feeder system vir Unis en dan vir die Springbokke, ultimately. Ja, hulle moet die selle, probeer om die selle model met club rugby te copy and paste, en want hulle het het met die Gold Cup gehad, right? Die Gold Cup was great, die Chelsea Cup was great, hulle moet dit aanhou daarmee, het dit opgehou. Ja. Het gaan oor fondse. Het gaan oor fondse, maar dit is wat ek voel, jy weet, kom ons vat nou bijvoorbeeld die Westelike Provinsie. Die Westelike Provinsie, in my opinie, moet gaan en hulle moet hulle onder 19 program en hulle onder 21 program moet hulle tot niet maak op die eind van die dag. En hulle moet die geld wat hulle op dit investeer, moet hulle gaan investeer op hulle clubs. Ja. Hulle moet gaan investeer in Hamiltons, in Durbel, in, jy weet, whoever, gaan investeer in die clubs, jy weet. En dan kan jy gaan en so as Westelike Provinsie gaan en jy gaan, jy weet, het bijvoorbeeld 40 gecontracteerde rugby spelers. Jy weet, of ons kan het selfs meer maak, 50, en that's it. Jy weet, en dadelijk die 50 spelers ding meer, en jy sê vir hulle, okay, luister Karel, jy moet weet, die ouwens onder julle is die klap rugby ouwens, maar ons kan ou daar optel, en hy kan volgende week wees, en ons gaan vir jou terugstuur Hamiltons toe, en jy gaan maar vir Hamiltons gaan speel vir die naweek. Ja. Jy weet, stukke klas wat goed kan gebeur, dis hoe het in Nieuw-Zeeland werk. As jy kyk na Dan Carter, omdat hy een van sy groot beserings gekry het, toen moest hy sy rehab gedoen het, en hy het na sy onderste, het was, wat is sy club sy naam? Blauw en wit strepe, het is It's Something By, maar het niks, dit is... By of Plenty? Nee, het is nie Otago area, maar whatever. Hy het gaan club rugby speel, en die area waar hy speel, is a plaaslike area. Dis soos ek praat van 'n paar duisend mense wat daar bly. So hy moes daar gaan speel het. Almal is soos jy dink Carter speel vandag, neem foto's saam met hom na die tyd. Ja, en toe so een of twee games gejol, hy het baie geniet. Toe gaan hy terug Crusaders toe Jolly Rugby en toe gaan hy All Blacks toe. En dit is nie regtig so hierso nie. As jy by die Unis is, as jy by die WP is, jy as die Stormers is, Jolly Stormers, ons almal weet dit. Maar ek dink dat Rassie daar ook, hy begin dit recht te kry. Want onthou jy, ons al hierdie gesprekke gehad van, dat die Springbok coaches, vanaf Hanneke Meyer en Els Kutse was die laaste ouens wat het gedoen het, wat hulle glo, hulle speelname, nou jy dit, wat hulle speelname, ouens wat nie op forum is nie, maar hy sy name, maar nie, gee hom kans. Dit is hulle probleem in cricket, dit hou ook nie op nie. Rassie het gesê, vorm of niks, broer. En hy het hy het moerse kansen met ouwens gevat, op vorm. Hy het, die poel het af. Ja, ek meen nie, dit is great. Kijk, die ding is, as ek nou, wil ek sê, middenweg kan gee, een slechte game maak jou nie, een slechte speler nie. Right? Ja. So ek meen, dit is fair enough, dit is fine. Ja. En op die eindige dag, ondervinding telt ook vir iets. Ja. En wat Rassie gaan doen het, is hy het vir Frans Stein bijvoorbeeld gaan haal. Maar hy het vir Frans Stein gesê, luister John, ek soek jy daar want jy het ondervinding, maar jy gaan my, jy weet, benchmark met al. Jy gaan daar moet wees. As jy die daar wat benchmark is, dan drop ek vir jou. Easy as that. Right? En dis precies wat gebeur het. Frans Stein het gesorg dat hy Rassie se standaarde haal en vandaar was Frans Stein het, ek meen, hy het nooit rarig, jy weet, wow games gespeel op die World Cup nie, maar as jy mooi gaan kyk na wat hy gedoen het, wanneer niemand gekyk het na hom nie, en jy weet, hier en daar een crucial pass of twee, jy weet, en dan natuurlijk is al baie behind the scenes goed. Selfde met Skalk Brits tot 'n groot mate. Ek meen, maar daar het ons gesit in Alistair Kutse se tyd, Victor Matfield het gespeel, en daar was lank al oor die meer. Ek meen, hoekom moet my so iets doen? I mean, in die tyd, Eben Etzebeth het die hele tyd saam toe gespeel. Eben Etzebeth is wat is hy nou? 27, 28? Ja. Die ou het al amper 100 caps vir die Springbokke. Ja. Kan nie dink, in plaas van Alistair Kutse vir Victor Matfield gaan haal het vir die Supersport kameras, en hy het die tyd al vir Pieter Steef de Tooi daar neergesit, of, jy weet, vir Franco Moster daar neergesit, het ons een slotpaar gehad wat samal 80 toetse vir die Springbokke gespeel het. Ja. En hulle is al twee onder die ouderdom van 30. Ja. Men is massive, sikke goeder. Maar ja, maar in elk geval,
Ja, Rassie het briljant gedoen en ek dink wat Rassie baie goed gedoen het is, hy het na sy spelers gaan kyk en hy het jy weet, geïdentificeer uit sy spelers uit wat tot hulle aantreklik gaan wees in terme van persoonlikhede ook. Ek dink om 'n span te vat soos die Springbokke of enige ander span wat uit verskillende kulture uit bestaan, verskillende tale uit bestaan, verskillende agtergronde het, jy weet, en hy het gegaan en vir hulle een fokus gegee. En daai een fokus was om te speel vir jou land en te speel vir daai plek waarvan af jy kom. Stronger weet, together. Dit was great geweest. En ek dink nie, jy weet, veel ander afrikaners in die verlede het dit reg gekry nie. So wel dan en Rassie. Ons gaan nou sien wat verder gebeur. Ek sien uit daarna. Enige ouens wat gesê het hy is maar net nog 'n regte rugby coach, regte rugby speler, daai dom brein tipe ou, sy bek is stil. Want daai speech wat hy gemaak het wat hy gesê het, in South Africa we talk about pressure. In South Africa, pressure is not having a job of one of your family relatives get murdered. Daai is die crux. Dit is die crux in die hele... Ja, dit is die crux in die hele verhaal. Want daai ou, hy weet hoe met sy mense te identificeer op 'n menslike vlak. Precies, dit kan jy nie leer nie. Dit is binne hom. En dis kom ek weet, hy is nie net 'n ou wat daar is om as director of rugby net goeders gaan vir geld en vir sukses nie. Hy is daar om 'n groter verskil te maak. En as jy net mooi luister na hy as Afrikaanse wit man, hoe hy praat oor Makazole Mampempe, oor Lokanye Am, oor Siya Kolisi. Siya sê, he's the guy that gave me my first rugby contract. Die manier hoe hy praat oor cross-cultural boundaries met spelers en coach en tussen wit en swart. Dis 'n positiewe ding wat hy praat. Hy praat positief in daai manier. Dis is of ek wonder wat se ek wens ons kan uitvind wat se gesprekke hy en Cyril Ramaphosa met mekaar gehad het, want dis half Cyril moes in my opinie net die blueprint vat wat Rassie doen. Net is dit 'n blueprint, is klaar uitgelê wat om te doen en dit in die land gaan doen. En obviously in 'n baie meer gecompliseerde manier. Dis daar. Ons weet hoe om dit laat werk. Laat almal goeie son doen. Ja, so, nee, dit is great. Wat Rassie uit en uit bewys het, is die daar wat iemand wat in 'n magsposisie het, is 'n autoriteitsfiguur het, is verby. Is verby. Wat het is verby? Die nuwe, ek wil amper dit noem, die nuwe mens, is die mens wat respect bou vir iemand anders wat hulle hanteer soos 'n gelyke, wat hulle hanteer soos die mens wat hulle is. Ja. En wat hulle is en waarvan af hulle kom. Ja. Jy weet, dis lankal nie meer die ou wat jy by die werk kan kom of by die klas aankom en hy gee net vir jou 'n job en as jy dit nie doen nie word jy gefire. Verstaan? Ja. Dit daai kultuur in die wêreld oor die algemeen meeste van die wêreld is verby. En dit is nou daar op daai vlak waar jy wil as 'n mens wil jy weet voel jy weg ag jy dra by en jy is waardevol tot iets, jy weet. Ja, ja. En dit is iets wat Rassie vir ons gaan wys uit en uit met 'n spel soos rugby. Ja. Jy weet, soos jy sê, dit is die blueprint, gaan doen dit. Gaan doen dit in jou werksplek, gaan doen dit in jou klas, as 'n docent of as 'n student, gaan doen dit waar ook al jy kan in die lewe. En ek meen, jy kan ook sien, Rassie doen al hierdie goed, nie ten bate van homself nie, maar ten bate van die spelers. I mean, in haar dokumentêr het Sia meer as een keer vir Rassie gesê, "Jy's Rassie, kom, jy het gemaak dat ons die World Cup wen, kom lig op." Ja. En Rassie het gesê, "Nee, hierdie is nie my tyd nie, dis julle tyd." Soos julle is die mense wat dit verdien. I mean, dit is 'n les, nie net vir Rappie nie, nie vir Rappie af wat ons sien, maar vir die mensdom in geheel. Ja, dis baie cool. Dis hy is daai tipiese leier van ek is eerste daar en ek is die ou wat laaste sal gaan. So hy's eers op die veld, hy kyk dat alles alright is en as die trofee gelig was, hy agter gestaan is. En dit snaaks so hy en Frans Steyn heel agter gestaan het. Frans was seker soos man ek het hierdie kakkel gedoen. Gaan julle aan. Ek gaan met bier gespuit word en ek gaan slegs agter toe gaan, ek sal die brandewyn gaan skink boys. Ek staan. Ek sou dan nou vir Prins Harry sê om sy top te down. Ja, ja. Yes. Nee, dit is
dit is baie cool. En ek weet nie of jy al, daar was so op een tyd so die inset geweest op Supersport van Rassie homself, jy weet. Mm-hmm. En hoe hy as speler was, en toe sy Springbok, en van, op Springbok toe sê hulle vir hom, jy gaan die kaptein wees, en hy soos van nie, maar ek wil die kaptein wees nie, jy weet, en sulke klas van goed is. Ek meen, dit vat een man om te erken dat hy was een kokkie speler gewees, hy was een kokkie mens, jy weet, hy het Springbok geword, en hy soos van, ek is nou Springbok, jy weet, ek is hier, guys, ek is hier untouchable. Hy het gesê, I was a dick, dis sy woorde. Ja, precies, ek meen, dit is great, en hoe hy, eindelijk al van jy weet, die rapie speler af, die ou was wat voor was, jy weet, hy was voor lead by example, not don't lead by words, jy weet, en ja. Dit het hy op die gaan toepas, maar hy moet always sê, het hy toen nog geleer om al met woorde op te communiceer aan sy mense, en ja, dis great. Ja, en ons vergeet het, hy's very unorthodox in his ways. Hy nog die ligte wat daar geskyn het op yes. Omdat ek is die Lewis ondersteuner, yeah. Ons, die was ons final om te wen in Bloemfontein, maar hy met sy ligte yeah. wat hy skyn al boe. Is baie kwaad yeah. geweest, maar anyway. Ja, nee, hy is definitief ou geweest van innovatie, yeah. voor sy tyd. Yeah. Ja, so nee, ek sien uit vir wat kom. Dit is eintlik nou die moeilike tyd wat yeah. kom, jy weet. Yeah. Hulle sê altyd, dis makkelijk om een Springbok te word, is moeilik om een te bly. En dit gaan maar precies so wees met wereldkampioene of ons het dit geword, dit was moeilik, maar op die einde gaan dit makkelijk wees in vergelijking om nog te bly. Yes. En elke keer wat ons al die wereldbeker gewen het, in die verlede, het dit nie goed gegaan met ons in die jare wat gevolg het nie. Ja. I mean, ons het in 2009 het ons die Leeuws gewen, en ja, ons het die Tri Nations ook gewen in 2009, maar ja. Ek wil amper sê, 2009 was die top punt gewees van die span wat die 2007 wereldbeker gewen het. Hulle sê nog steeds, hy is best box ever, hulle sê. Ja, en toe van daar af, toe is het aftraan na die pad. Ek meen, ek wil amper sê, het ons in 2011 wereldbeker gewen, so ek nie gesê het ons dit verdien. Ja. Ek meen, dit is nou bold statement om te maak. Sy waarheid, maar, ek meen, sy waarheid. Dit is hoe dit is. Sy waarheid. En, ek, ja, maar wat, so, maar, wat my, wat my, hoop gee vir daai, wat jy daar sê, is dat die feit dat Rassie Erasmus nog steeds die director of rugby is, en dit is die eerste keer wat het nog gebeur het, van ons die drie World Cups toos gewen het, so hy het die World Cup, hy het die blueprint gemaakt vir hoe om het te wen, en hy het in die achterskerms heel tyd gewerk, en hy het vir Jack Nienaber getrein om die regte coach te wees, ons allemaal weet het, ons allemaal sê dat hy, wie gaan die volgende coach is, for fuck's sakes, come on, as het nie hy is, dan is daar serious conspiracy theories hier in die achtergrond waar ons moet kyk, en gelukkig is het nie, maar so Rassie gaan, hy gaan nie verander, omdat hy nou een suit aantrek nie, hy gaan nog steeds wees wie hy is, en die cool ding is, die politici en die administratie, vertrou hom, en as die dag wat die vertrouwe gebreek is, dan is het klaar, dan ons sal nooit weer, ons sal nooit weer by daai punt kan kom, as ons nou weer afval. Ek sê jou nou. So, ek hoop dat ons kan bou van hier af, en dat, hierdie gaan nou, ek weet nie waar ons sal my hier gaan stem, maar ek hoop dat ons Zwandile Stek kan eendag die coach wees van die Springbokke. As jy kyk van waar hy vandaan gekom het, en waar hy nou is, en dat hy ouens van, wat van nêrens afkom, die coach kan maak. Maar nie op politieke meriete nie, op waar jy is, jy moet nog steeds een coach kan wees, as jy die Springbokke wil coach, of enige Noorse span wil coach, jy moet iets van rugby af weet. Nee, dat is 100% waar. Kijk, ek moet in aan die sê, ek was een van die ouwens wat gedink ek, wat maak zo'n dialistiek daar, ek meen, toe hy met Alistair Coetzee, jy weet, by Alistair Coetzee was, en ek meen, ek was een van die mense wat gesê het, yes, hier is een politieke aanstelling, definitief. Ja. Maar hoe Rassie gegaan het, en hy het van Stot van Steeks een betere afrigter gemaakt. Ja. Jy weet, en hy het gegaan en gesê, wie wat Steeks, ons gaan beter baat met jou vind in een ander posiesie van die afrigtingspan. Jy weet, wees eerder die ou wat kyk vir ons na breakdowns of whatever, as wat die ou is wat die aanvallende afrigter is van die achterlijn. Ja. En poef, daar het hy dit gaan doen, en ek meen, hy het ongelooflik goed gedoen. So,
Op die eind van die dag, mense moet net bietjie meer na mekaar begin luister en jy weet uitvind wat die ander persoon he, wil hê, wat hulle passie is, en dit is presies hoe die rapie werk. Ek meen, ek het al as 'n afrigter 'n paar keer, dan kom my ou daar aan en sê vir my, nee, ek is 'n binnensenter. Right? En dan sê ek oké, okay, want ek meen, ek weet mos nie, ek ken hom van geel kant af nie, en dan, nadat jy hom so 'n paar keer gesien het, dan begin jy sy talente identifiseer wat hy dalk nie eens geweet het hy gehad het nie. En dan skuif jy hom van binnensenter af flank toe, of jy weet, van 'n agste man skuif jy ewe skielik na 'n buitesenter toe, of so iets, en ja. Dan floreer daar. Ja. Mens moet begin oplet, en as 'n afrigter is dit baie belangrik om op te let na die mense om jou. Almal sê vir my, ek het, as hulle my ontmoet, sê ek het ek hakker gespeel, as ek nie skramskakels. Ek dink baie keer ek moes my anyway die forwards gewees het. Klink nou baie minder werk al voor. Skram of is te veel werk gewees. So, yes, ek moes baie hardklop en baie pas. Skram of is baie werk in termen van hardklop en pas. Ja, baie hardklop en pas. En ons wil net fight die altyd. Ek weet nie hoekom nie. Want jy lok hulle uit, Freddy. Is nie, ek sê net vir hulle, hoe gaan dit? Ja, ek is seker. Ja, en ons moet nou nog hieroor praat, so wat denk jy gaan gebeur? Wat is die toekoms? Ek het nou gesien dat, het een paar artikels gelees dat Nieu-Seeland gaan hulle eie domestic deel van Super Rugby laat aangaan. So beteken Crusaders, Highlanders, Chiefs, ja. Hurricanes gaan op hulle eie aanspeel. En dan behalve wag vir die rest van ons to follow suit. Hier is basis die vraag van wat denk jy, wat is die coronavirus? My opinie bly is, ek bly dink dat ons kan een volle crowd in een stadium nou sit en begin rugby kyk. Dit is die hele masker story is alles een conspiracy theory, want jy kan nie, die masker, as jy kyk na wat een masker is, dit gaan oor, jy moet dit keer om as jy siek is, om ander mens siek te maak, kan jy nie verhoed om iets in te asem. So, crowds, ja. Dit maak lang al nie meer sin. Ja. Man, Freddy, ek gaan jy op die eerste een antwoord, ek dink wat ons gaan doen, en ek hoop rarig het is so, is Suid-Afrika gaan sê, weet jy wat, ons gaan nie ons eie super rappie aangaan nie, ons gaan by extended carry cup hee. Ja, ons doen dit. Ek hoop prerig ons doen dit, dit sal baie goed wees vir die karrikap omself, ja. En dan kan die spanne, jy weet, thuis en weg teen mekaar speel, ja. En dit kan, jy weet, net bykie weer lewe inblaas in die karrikap, en ek denk yes. Die afgelope 5, 6, 7 jaar is die karrikap ongelooflik dood, en ek meen, beide van ons het groot geword met karrikap, ja. Jy weet, super happy was hier die wild ding gewees, wat jy so elke nou en dan gekyk het, maar jy het uitgesien na karrikap toe, vol stadion, jy wou die precies, jy wou daai wit en rooi trui aangetrek het, en ek wou my wit en blou trui aangetrek het, jy weet. Wie sê wit en blou nou weer? die blou of okay. so ja, dit is dit, en as ons nou oor die virusie kan praat, want die groot dinge vir my is, in Suid-Afrika, jy weet oorspronkelijk toe ons daar lockdown hoef neergesit het. Ja, dit was die regte besluit gewees op daardie tyd, maar sodra meer inligting tot ons beskikking gekom het, en dit was redelijk vinnig wat het gebeur het, moes ons eintlik so vinnig as moontlik terugkeer na die normale lewe toe. Ja. En die rede hoekom ek dit sê is, as ons gaan begin kyk na statistiek, ek meen ek het nou redelijk so 'n bietjie op papier gesit en skrouwel, net om te kyk, jy weet, na die statistieke van die saak. As jy een land vat van 56 miljoen mense, wat Suid-Afrika is, right? En jy gaan kyk na die huidige doodsyfer, in termen van hoeveelheid mense wat infected is, teenoor hoeveelheid mense wat doodgaan. Ja. En in my opinie, in elk geval, denk ek, daar is baie meer mense daar buiten wat infected is, as wat die syfers sê. Ja. Right? Want ek kan ook lichte hoesie en ek kan ook een virus en ek weet het nie eens nie. So ek gaan nie na myself te gaan na toets nie, want so daar is meer. As jy gaan kyk na die statistiek, dan sê dit vir jou 0.03% van mense gaan doodgaan van die virus. Right? As jy dit vat, dan gaan daar tussen 25 en 30 000 mense in Suid-Afrika doodgaan van die virus. Right?
kom ons gaan vat die rest van die mense in hierdie land wat doodgaan van ander goed. Dit gaan insignificant wees. Okay? My vraag is, is dit rarig en nou kan ons van die wereld praat, ons hoef nie eens van Suid-Afrika te praat nie. Is dit rarig die moeite werd om 'n ekonomiese stilstand te hê vir daardie lewens? Hou jy rarig soveel biljoen mense gevangene in hulle eie huise om 0.03% van die bevolking te laat sterf op die einde van die dag. Want dit is wat gaan gebeur. Hierdie virus gaan by almal uitkom op die einde van die dag. Dit maak nie saak of dit nou gebeur, of het oor 'n jaar gebeur, of het oor 3 of 4 jaar gebeur. Hy gaan by almal uitkom. Hoekom man is 'n hoog aansteeklike virus? En deur dit, hoe kan ons sien dat hy is nie so dodelik soos wat enigiemand gedink het nie. Hy is nie 'n SARS nie, hy is nie 'n MERS nie. Ek meen 10% van alle mense wat MERS gekry het, het dood gegaan. Ja. Dit is 'n hoë syfer. Ja. Nie 0.03% mense. Ja. Ja. So in my opinie, dis sleg om dit te sê. Ek meen niemand wil God speel nie en ek dink mense is bang daarvoor, maar op die einde van die dag to sacrifice so little for ja. So many. Precies. En is dit is die obvious choice. Ja, en dit is wat my die kwaadste maak oor die hele situasie, is dat 'n klein hoeveelheid mense maak die besluit vir wat 'n groot hoeveelheid mense moet doen met hulle lewe. Maar hierdie gaan nie net oor, dit is lankal nie meer net 'n kwessie van gesondheid of national security. Hierdie gaan oor vryheid op die oomblik. Hierdie is, ons is nie meer in 'n disaster tyd nie, ons is in martial law. Martial law beteken, dis 'n polisie tyd. Die polisie sê vir jou, dat jy moet 'n ding op jou gesig hê, as jy fokke langs die see stap. Dis absurd. Dit is al wat dit is. So, dis crazy. Daai, en met dit, brei dit uit na, 'n klein hoeveelheid mense, wat die reg het, of dink hulle het die reg, om te sê, wat ons in ekonomiese situasie, kom ons praat het toevallig van sport, hulle sê wat ons mag en nie mag doen as ek kom by sport nie. En dis absurd. Dis fucking absurd. En ek lees half tussen die lyne partykeer en partykeer te veel en ek dink dat hierdie is 'n agenda gedrewe lockdown in terme van daai 500 biljoen rand wat net opgedaag het nou die dag. Ek dink dit kom reguit van China af. China het ons oorgekoop vir Suid-Afrika. En sê hoe jy daar voel of hoe jy nie daar voel nie, dit maak nie saak nie, ons kan niks omtrent doen nie. Maar die punt is, daar's 'n klein hoeveelheid ouens. En Cyril is daarom die nice gesig agter dit. En almal sê, oh, thank you, Uncle Cyril. Hy is soos die oom wat jou die skelm bier gee by 'n braai en is hy so nice. Dis nie hy nie, dis die fucking mense rondom hom wat die besluit te maak en net die alkohol en sigaret ban. Ek hoor nie wat die wetenskap is van rook of drink nie. As jy vir iemand sê dat hulle mag nie drink of rook nie, vat jy hulle vryheid weg. Want wat is die verskil tussen om te rook? Ek het gerook al my jare en ek ophou rook. Ek sou vir jou sê dat rook is sleg vir jou. Dis dit maak jou dood 100%. Maar ek kan nie vir jou sê jy mag nie rook nie. Dit gaan oor vryheid. Dis wat 'n vrye fucking samelewing is. En ons kan dit deurtrek na iets so sport toe. Dis ons reg om sport te beoefen en te kan kyk. En ons kan nie toelaat dat 'n klein hoeveelheid mense bo ons dit besluit. En as ons sê, ons moet laat dit besluit, dan beteken, ons is nie meer in die demokrasie nie, ons is dan in a fascist state of a communist state. En dan moet ons begin vraag van. Ja. Kyk, Freddy, ek ben, hierdie kan een lang gesprek raak, maar ek gee nie om so lang gesprek met jou te heen nie. Die ding is, eerstens, Suid-Afrika, wat noem jy dit nou weer, sy grondwet is so geskryf, dat dit beskerm ons teen net so 'n kommunistiese of 'n sosialistiese regering te raak, of land te raak. Dit gesê, die regering kan nou gaan, die ANC kan nou gaan, en ons kan maar ANC sê, want dit is op die oomblik die mense wat aan die besluit te neem, 100%. Is, hulle is besig om vir hulle self 'n baie groot, donker, diep gat te grawe. Okay.
En hoekom ek dit sê, is dat hulle gaan bijvoorbeeld, hulle het al van 1994 af vir arm gemeenskappe beloof dat hulle vir hulle gaan sorg, vir hulle kos gaan gee, vir hulle water gaan gee, vir hulle elektrisiteit gaan gee. Want dit het nooit gekom nie. Toe kom hierdie virus, toe spring hulle in. Nee, hierdie mense moet nou kos kry, hierdie mense moet nou water kry. Right? Wat gebeur as die virus weg is? Die staat gaan dit nie kan bekostig nie. Hoekom gaan dit nie kan bekostig nie? Want hulle het die geld geleen om dit te kan doen. Ok? So boef, daar gaan die mense ophou dit kry. Selfde met die social grants. Hierdie mense wat social grants kry as gevolg van kinders, hulle kry nou soveel rand meer, maar hulle kry dit nie tot oktober toe. Ja. Ou mens grants, ja, soveel meer, maar jy kry dit nie tot oktober toe. Wat gebeur in die einde van oktober en november? Right? Daar mense gaan nog van hulle geld verlee, hulle gaan het verlee. Ja. En dit is bijvoorbeeld net een van die vele gate wat hulle besig om vir hulle self te grawe. Maar wat interessant is, en ek meen, toe ek nou met Katrien begin uitgaan het, as een prokureur en al meer van die wet van Suid-Afrika en die regslewe van Suid-Afrika begin leer het, is dat Suid-Afrika het een van die beste, indien nie die beste regstelsel in die wereld. Ja. Right? En dit beskerm, hy is so geskryf dat dit beskerm sy citizens, dit beskerm nie sy regering nie. Ok? En in hierdie geval, waar die regering gaan wil gaan, en die communistische of socialistische denkwijse of regering afdoen op sy mense, gaan die mense van hierdie land opstaan, en ons gaan een moerse oorlog hee. Ek kan dit nou vir sê. Klopie so, nie. Right? Ek meen, that's worst case scenario. Ja. Worst case. Right? Maar, soos ek weer sê, die ANC is besig om vir hulle self een gat te graaf. Ja. Want die arme mense, is die mense wat vir hulle stem al die jare, in die hoop, dat hulle eventually hulle krag en hulle kos gaan kry. Mm. Nou het hulle dit vir hulle gegee. Papi, as jy nou goed wegvat, dan is dit voorbij. Voorbij. Ja, nee, kyk, ons kan vir ere praat oor iets soos politiek en oor stemseisoen specifiek. En ons allemaal weet hoe dit gaan, maar ek wil net hê dat hulle moet iets soos sport weer oopmaak. En my prediction is dat dit gaan volgende maand, juni, gaan dit weer oopmaak. Want ja. Dit gebeur in Amerika op die oomblik. En ek sê dit vir almal, en party mense dink ek is mal, maar ek dink dit Suid-Afrika copy en paste het wat Amerika doen op die oomblik. Hulle doen nie, ons is nie regtig slim denkers wat sê hier is plan wat ons gaan volg nie. Ons copy en paste letterlik net wat Amerika doen. En soos die eerste UFC event is hierdie naweek. Dit gaan nie spectators wees nie, maar jy gaan, daar gaan goed uit het uitkom, want daar gaan 3 events wees volgende week, is mal, soos, het gaan saterdag wees, of sondag vir ons, woensdag, en dan weer die volgende saterdag, 3 events, 1 week, want Dana White, die president van die UFC, is so met Donald Trump, so, al wat in my opinie wat hier gebeur is, dat Dana White het vir hom gesê, laat ons vir jou die hele simulation in aanhalingstekens hardloop, bring al jou spanne, jou medische spanne, laat hulle die toetse doen op allemaal wat fight, allemaal wat betrokken is in die event, kry die stats en sê, hier is wat ons moet doen om weer sport aan die gang te kry, want hulle sport, obviously, gebeur op een groter skaal, in termen van population density as ons, maar jy kan het copy and paste in enige samenleving. En hulle gaan het wegkry, hulle gaan dit wegkry. En so gaan die hele, die hele weil gaan begin afkom van die nonsens wat die lockdown en die maskers en alles van coronavirus is. Niemand sê dat die coronavirus bestaan nie. Hy bestaan en hy maak mense dood. Maar die hele global pandemic deal, dis 'n weil wat voor ons gesigte gesit is en hy gaan begin afval. Ja, ek stem 100% saam met jou. Die Duitse sokkerliga bijvoorbeeld maak weer oop die 15de Mei. As jy mis het hier, so dis volgende naweek. Hulle stel die regerings gerus in die feit dat alles nou eers agtertoe deure gebeur. Maar op die eind van die dag, die feit van die saak is, ons gaan dit wat nou gebeur, vir nog jare, en ek wil amper sê dekades voel.
Ja. En ons generatie gaan maar met hard werk, die hele wereld, om weer die economie in die gang te kry. As easy as that. So, nee, ek weet wat, Freddy, ek hoop sport keer binnengoor terug. Ek en Katrien is al gatvol gekyk in series en movies. Ons wil asseblief ons naweke se rugby en die cricket en se allerhande ander goed terug hê. Dit sal baie nice wees. En ek sien baie uit daarna dat dit terugkom. En dit gaan hartseer wees dat dit in die begin gaan wees sonder enige fans. Want hulle dra baie groot by tot die wedstryd op die veld. Maar jy weet, net die flotte feit dat sport gaan terugkeer is ongelooflik goed. En dan natuurlik hoop ek hulle vat hierdie nonsens van 6 tot 9 weg. Dat die mense deur die dag kan gaan buite stap as hulle wil, gaan oefen en dit moet so gou as moontlik gebeur. Ek is gelukkig bevoorreg om hier so op 'n plaas te sit, so ek kan buite gaan rondloop net soos ek wil. Maar ek meen die res van die mense, dit moet gebeur so vinnig as moontlik. Ja. Ek kon dadelik sien toe hulle daai ding van 6 of 9 tot 9 uitbring, kon ek sien die persone wat die besluit maak weet nie wat hulle doen nie. Want dit is besig om winter te word. Die meerderheid van mense wat oefen is ouens wat net op naweke oefen of net elke nou en dan. So die immuunstelsels is nie die sterkste ding op aarde nie. So as jy nou gou-gou ou net in die winter uitgooi na 5 weke wat hy niks gedoen het nie om nou te oefen, die kans dat hy gaan siek word is baie hoog. Dis ja. hy gaan begin ja. hy gaan 'n snotneusie ontwikkel. So hy gaan en dis sulke goeters. Jy kan ek sien dit raak van die dat hulle die sigaret ban en die alkohol ban die goeters doen en hulle doen dit as skoolhoofde. Hulle maak nie die opinie asof hulle skoolhoof is, want soos wat Dr. Dlamini Zuma daai when you zol you take the saliva and you spray. Soos, ons het nie vir jou gevra vir 'n komediese of 'n metaforiese verduideliking van fucking rook nie. Jy sien minister, sê gee ons info van wat moet gebeur. Dis al. En hulle sukkel om dit obviously by te dra, maar die pressure is aan en soos hier in die strand op die oomblik, die mense hulle het ewe skielik die beaches is gesluit. En toe ek weer sien vanoggend, nou kan die ouens weer op die strand hardloop. Die polisie is net weg. Hulle het soos maandag en dinsdag roadblokke waar jy kyk, elke ou word gecheck. Nou is dit ewe skielik weg. Dis weg. Ja. Want hulle besef dat jy ons kan nie aanhou stupid wees nie. Ja, en ek wil sê die geluk van die saak is ons het te min weermag en polisie in hierdie land om 'n polisiestaat te word in elk geval. 100%. Maar wat ek nou weer gesê het, jy het nou die immuunstelsels opgebring en mense in die winter wat 'n snotneusie kry en so, né? Dit is iets wat ook besig is om 'n gevaar vir die gewone mens wat gesond is te bring. Ja. Is die feit dat jy weet ons as mens, jy weet die feit dat jy as 'n klein babietjie in die grond rondgekruip het en grond geëet het of spykers gekou het, het jou immuunstelsel opgebou. Ja. Right? En wat doen ons nou? Ons laat nie mense toe om mekaar te vat nie. Ons laat nie mense toe om aan vuil oppervlaktes te vat nie. En wat gebeur op die einde van die dag is, jou immuunstelsel kry nie al daai slegte goed in om homself op te bou nie. Ja. As gevolg van dit verswak jou immuunstelsel. Ja. So die dag wanneer iets kom wat jou dood kan maak, gaan by die voordeur instap en hy gaan lag al die pad uit. Ja. Verstaan, so ek meen, en dit is, ek meen, dis kenners wat hierdie goed sê, ja. En ek as 'n mens wat logies dink, kan dit insien. Ek meen, dit vat nie 'n slim ou om dit te besef nie. Hierdie is, en dit, ja. Dis nie 'n nuwe siekte nie, dis 'n respiratory sickness, wat beteken, sy bronbestanddeel is inflammasie. Ek die laaste paar jaar, ek het my hele lewe half georiënteer rondom die beklei teen inflammasie. Ek wil so min as moontlik inflammasie in my lyf hê en as 'n man wil ek soveel as moontlik testosteron probeer produce want dit gee mens volgens dokters en kenners, dit gee vir jou longevity en dit laat jou dit maak jou tawer. As jy tawer is, beteken jy kan nie maklik siek word nie. So ek het my en as daar vegans is wat hier nou luister gaan hulle albei daarmee sukkel, maar ek eet omtrent net vleis. En dit is 'n duidelike verandering wat ek in my inflammasie gevind het. Inflammasie, behalwe dat ek het 'n kroniese siekte.
ek het kroniese sinus probleme. Ek raak kry heel ek het baie erge sinus gekry en dan lei dit na soos in ek praat nie van griep nie, ek praat van heavy inflammatoriese siektes in my gesig en in my ore. Ja. En vandat ek daai diet verandering gemaak het en net of net vergeet daarvan die diet net meer die fokus gemaak het om anti-inflammatories te wees. Ek was nog nie siek gewees die jaar nie. In my normale jaar was ek al, ek word Februarie, April, nou winter is nou kom, boom, is ek siek. Ek was nog nie siek gewees nie. En wat sê dit? Dis nie rocket science nie. Gaan oor, jy moet, al wat jy verander het was jou dieet. Jy moet 'n lys op jy moet 'n papier vat en sê, hier is die goeders wat inflammasie veroorsaak in jou lewe. Nee, dit is makkelijk. Jy weet precies wat het doen. En dan maak jy die verandering, vir my was het vleis gewees, vir party mense sal het groente of vrugte wees, of sop, of wat ook al, en jy doen dit. En dan gaan het oop. Dan raak jou, mense bene raak beter, jou joints raak beter, jou asemhaling is beter. Obviously, ek het nou gesê, ek het op een rook, dit was een moerse verandering gewees in my leven. So ek het nul sympathie vir ouens wat rook, byvoorbeeld. Maar ek kan ook even sê, mag jy rook nie. Maar dit rook veroorsaak inflammasie. En dit is hoe jy jouself blootstel om soos 'n virus soos die wat jou wat jou kan aanval. Weerens, ek is nie 'n dokter nie. Ek het 'n fucking triple PhD in brow science. En ek sê my net wat met my gebeur. Ja. Kyk, Fred, is interessant. Wat die mense moet begin leer en dit is wat vir my so ongelooflik lekker is van 'n navorsingsingenieur wees, is jy moet nie net iemand glo nie. Ja. Iemand wat iets sit daar buite en sê, ons praat nou oor dieete byvoorbeeld. Ja. Jy kan nie net gaan en sê, okay, ek glo nou vir Sunny, omdat Sunny sê, dat ek moet net groente eet nie. Ja. Dan sê Sunny, ja, maar jy moet net groente eet van dit en dit en dit. En dan, partij keer, as jy nou regtig mooi gaan kyk, sal iemand nou dalk 'n bron, of miskien 2 bronne sat, en sê, dit is hoekom jy net verder. Of hulle sal sê, hierdie studie is gedoen, en hierdie studie sê, right, dit en dit en dit. Gaan gebruik bietjie jou eie initiatief, en gaan lees self op. Gaan lees self, nou, jy weet, honderde artikels, right? Ek meen, daar is, terwijl ek my meesters gedoen het, toe vraag die een nou een na vir my, sien jy jouself as 'n expert in hierdie spesifieke ding wat jy doen? Toe sê ek vir hom, nee. Toe sê hy vir my, maar hoe kan jy dit sê, jy doen jou thesis en toe sê ek vir hom, want volgens my moet ek eers 1000 ure log op hierdie spesifieke topic, voordat ek kan sê, ek weet alles. Ja. So, gaan een mens moet net oor die algemeen gaan, en dit tel weer eens baie goed is, gaan lees net self. Precies. Hou op. Niemand hoef vir my te luister nie, ek is nie 'n dokter nie, ek is 'n poepel, ek noem myself 'n poepel. Maar, ek maak radikale stellings, wat beteken jy kan jou eie navorsing gaan doen, nommer 1, en nommer 2, die cool ding van gesondheidsgoed is, jy kan dit gaan toets, jy kan sê, doen dit vir 3 weke byvoorbeeld, net vir 3 weke, as daar 0 verandering is, dan obviously los het, nommer 1 en nommer 2, dan is ek regtig 'n poepel, wat obviously die kans is groot om dit te doen, en al die goedes wat ek by myself toets, is ook, ek hoor enigiets wat ek hoor, as ek kom by gesondheid, conspiracies, politiek, wat ook al, ek is 'n ou wat my eie navorsing doen, en ek doen dit op 'n breë spectrum. Ek doen dit glad nie meer op die peer-reviewed manier, soos wat mense doen nie, want ek het nie tyd om heel dag artikels te lees, die normale ou het nie meer tyd om dit te doen. Ja. Maar, het gaan oor, elke ou moet vir hom gaan toets wat vir hom werk, en met elke ding, is daar pros en daar's kans. As jy meer lean na die kans toe, dan gaan die kans opbou en het gaan katastrofies raak na rand. As jy meer na die pros toe lean, dan gaan het positief wees, hopelik. Who knows? Ja. So, dis my net so erg dat ons op hierdie plek in die geskiedenis beland het, dat ons nie so iets kan fisies kan toepas in ons eie lewens het. Ons moet 'n donderse debat maak oor wat gesond is vir jou. Soos in die antieke era het jy geweet, jy eet wat van die land afkom, wat groente, vrugte is, en jy het vee, groot vee en klein vee, jy eet dit, jy het melk en jy het sare en jy eet dit. That's it, daar was die suiker en al ander stront, jy het wijn gedrink, het in die oggend as jy wakker word die wijn gedrink, dit is goed vir jou maag.
So, ja. Die moderne era het alles het so complicated gemaakt. Nee, dit is, en die probleem is, elke ou is skielik 'n kenner op enig iets. Precies. Wat baie, baie gevaarlik is. Precies. En dis ook weer eens, ek sê, ek motiveer mense om self hulle eie navorsing te gaan doen. En moet nie net een of twee artikels lees en hulle stem met mekaar een. Ek meen, daar is 'n hele documentary op Netflix oor hoekom moet jy nie vleis eet. Ja, maar dis bullshit. Nee, nou, ek weet, nou, omdat het nou Netflix is wat hierdie documentary gemaakt het, moet dit waar wees. Omdat Netflix sê ook dat daar is, daar was letterlik, hulle bewys ook die bestaan van aliens. Ja, dis absoluut en ek sê nie dat aliens bestaan nie, ek het nie dit gesê nie, maar ek sê net, dis, Netflix is so'n type platform, hulle het 'n series genaamd Lucifer, hulle is 'n platform wat jou wil evoke om aan goeders of te dink of nie te dink nie, dis wat hulle doen. Ja, nee, dit is 100% en ek meen, ek, my hele lewe lang eet ek al 'n vleisryke dieet en alhoewel ek dalk, jy weet, ek is definitief die lean and meanste mens in die wereld nie, maar ek kan vir jou sê, siek bijvoorbeeld, dit werk precies dieselfde met my as wat jy nog gesê het met jou werk. Ek het in hierdie afgelopen, ek wil sê, hoe oud is ek nou? Nee, so vir die afgelopen 8 jaar uit, was ek nog nie een keer siek, dat ek in die bed gelê het vir 1 dag of 2 nie. Ja. Ok? Nooit nie. En die vorige keer dat ek siek was, was dit as gevolg van 'n dokter wat my die verkeerde medisyne gegee het. Wat? En toe lê ek 'n week lank in die bed. Ja. So jy kan gaan kyk op eind van die dag, moet jy jouself vat, en soos jy gesê het, jy moet gaan kyk wat werk vir jou, en wat werk nie vir jou nie. Want as vir jou werk, wat Freddy is, werk dalk nie vir my nie. Ja, 100%. Ek het vriende wat vegans is, en hulle is heavy, heavy erg op slegs groente en vrugte eet, of actually het basis enig iets wat van 'n boom afval, of nie is afval nie, want hulle kan pluk. En ons het debatte daaroor in ons, want oor, dat hulle wil nie vleis eet, want het gaan oor die produksie idee, dat grootskaalse boerdery en grootskaalse slagtery ensovoorts, en daai raak altyd vir my, dit bly 'n moeilike gesprek, as die persoon nog nie gejaag het nie. Die oomblik as jy gejaag het, dit is die primal urge wat inkom, as die oomblik as jy iets geslag het, gaan jag het, gaan slag het, verpak het, en geëet het. Ek sien vleis as 'n geestelike proses, dat jy, ek eet daai dier se life force, en omdat ek dit weet, en om ek dit doen, beloon hy my lyf daarvoor, ek kan dit nie meer beklemtoon nie, want ek, soos ek nou gesê het, ek is 'n sieklike ou nog my hele lewe, ek is, as het by griep kom, ek krak, het die heel tyd griep gekry, en vandat ek net een groter klem begin lê het op vleis, op proteïen en op vet, obviously ook, op enig iets wat, enige diereproduk, eiers, kaas en vleis. Ja. Ek is 'n ander mens, maar jylle lewe het verander. En dit is my, dit kan dieselfde wees vir veganism, vir vegetarian, jy kan dit ook in die manier vind. Ek is nie 'n dokter in die veld nie, maar het gaan net oor die idee van, dat jy moet die route vir jouself vind, en jy moet inflammasie bestry. Ja, en om nou die topic waar ons nou al trek, nou ons begin praat het oor sport, bietjie weer probeer terug wat sport toe. Yes, wat yes. Vir my baie interessant was, is hulle het ook so, ek weet nie of jy hierdie program gekyk het, wat Hamilton Wessels en Vanessa Marie de Tooy gedoen het tydens die wereldbeker. O ja, in Japan. In Japan. En een van die episodes was hulle by die oefensessies van die Springbokke. Ja. En die eindste visio waarover hy gepraat het, yes. Sy daar gestaan en sy het vir die ouwens in die einde van oefensessie het sy vir hulle melkie gegee so, of 'n pisang. Hulle het so'n kospakkies gehad. Ja, of biltong of droewors of whatever. Ne. En elke ou het iets anders gekry. Precies, en dit was my great geweest, want al wat hulle gaan doen het is, hulle het gesê, in plaas dat ons gaan en hierdie spelers pomp vol, jy weet, proteïne of jy weet, protein powders en jy weet, meal replacement en sulke goeders wat op die eind van die dag chemiese samenstelling is, kom ons gaan identificeer die fysiese kos, wat precies dieselfde hoeveelheid voedsel sal gee in termen van hulle vitamines en hulle proteïne en goed, en kom ons gee dit vir hulle. Right? Ja. En
sy het self toch gesê, hulle kon sien wat die verskil was in die spelers se fisiese jy weet voorkoms en hulle uithou vermoë en allerhande sulke goed. Net omdat hulle teruggegaan het en vir die spelers jy weet iets uit die natuur uitgevat het en dit vir hulle gegee. Dis basies wat sy gedoen het. Sy het vir hulle kos en produkte gegee. As jy kyk na hoe 'n supermark die layout van 'n supermark nê. Sy het basies vir hulle alles gegee op die buitewyke van die supermark. So as jy in 'n supermark instap, jou eerste ding gewoonlik as jy aan jou linker of aan jou regterkant, is dit al die vars produkte, die groente, die vrugte. Ek praat nie van 'n plek soos Food Lovers nie, hulle is gewoonlik maar normale Pick and Pay of sweets. Jy sien dadelik die vars produkte. As jy bietjie aanstap is dit die vleis. Nog bietjie om die draai is dit die kase. En dis waar het eindig. En alles in die middel, die goed in die bokse, die verpakte goeders, dis die donderse probleme. As jy net weg kan bly van daai af, dan hoef jy nie eens, jy hoef geen streng dieet te volg nie. Bly net weg van daai middelse deel af. Dan gaan jou lewe net so verander. Ja, Freddy, nou het vir my interessant is, ek meen nou, een van die, wil ek sê, die seëninge van lockdown is, is die blote feit dat jy kan nie meer toe, jy weet soos, kitskos en uiteet en sulke goed is nie meer toeganklik tot jou nie. En so het ek en Katrina al vir 6 weke lank maak ons elke middag en elke aand maak ons kos en ons maak halsing kos. Jy weet en dit is soos jy sê van daai avenues af. Dit kom van die vrugte af, dit kom van die groente af, dit kom van die vleis, die kaas, die melk, die eiers, jy weet dit kom van dit af. En dit sal maak vir ons ete. En die verskil wat ons het kon gesien het in, jy weet, in ons fisiese voorkoms, jy weet, eerstens kan jy sien, jy draai jouself beter, soos jy draai jou lyf beter. Ek praat nie van verloor gewig, as ek het as ek dek, men, dit is soos, jy draai jouself as persoon net beter, jy voel beter as jy opstaan in die oggende, jy voel beter as jy gaan slaap in die aande, jy is nie in die middel van die dag moeg, wat jy een slaapiekie wil gaan vang nie, jy weet, allerhande sulke goed, en natuurlik die ander ding is water drink. Ek meen, ek het voor gesê, benewens die feit dat ons so baie geld spaar, deur nie een keer een week Gino's toe te gaan, nie, wat ek meen, ons love Gino's, let's not debate that, nie, en, jy weet, en een keer of twee keer een maand te gaan kuiers, omdat ons vriende, jy weet, in die dorp nie, waarom het ons so baie geld met dit gespaar het ons ook geld gespaar in al die ander goeders, en ons voel beter. Jy voel fysies net soos 'n beter mens. Ja. Ja, nee. Ek kan 'n moerse advocate wees vir dit, want dit werk definitief ook. En, maar Stefans, ek dink dat ons het nou lang genoeg wysheid vir die mense gespreek. Ons is nou 1 en 20 minute, so ons het goed gedoen. Ek kom net so 'n uur se kans, so die extra 20 minute help natuurlik. Maar coach, ek wil baie dankie vir jou sê dat jy tyd uit jou besige skedule geneem het om op my ou klein podcast te kom. En hopelik eendag as ons nog groter is, of in die nabye toekoms, kan jy weer op die episode kom. En as ons weer met mekaar praat op hierdie podcast, kan ons praat oor wat so pas in sport gebeur het. Dat ons nie hoef te spekuleer wat al gebeur nie. Nee, is reg. Dankie, Fredas. Dit was lekker en 'n eer vir my en 'n voorreg om ook op jou podcast te verskyn. En ek wil vir jou van my kant af sê, baie sterkte met dit wat vir jou nog voorlê met die podcast. Thanks, Abel. Dit is 'n baie uncharted territory in Suid-Afrika wat jy begin aanpak het. Dit is huge in Amerika. En jy mis kan sien, jy weet, hoe die kultuur in Amerika beweeg het na podcast toe. En ek hoop het gebeur jezelf vir jou. Sterkte daarmee en laat het goed gaan. En dankie. Ja, dat sal ek wees om weer met jou te gesels. 100% en, ons kan enig iets gesels. Jy kan politiek inbring, jy kan ons blijkbaar nou of jy weet, vleis te eet inbring. coronavirus. Ja. En logika dink allerhande goed. So ja, kou goed. Maar dis hier, baie dankie, John. Dis die punt, dat ons net oor enigiets kan gesels, en ek hoop ons doen dit baie, baie vinnig weer. Ek gaan sommer net stop drink hier aan my kant, en dan kan ek en jy net gaan een bietjie debrief. Is reg. As hy, John, baie dankie, nee. Daar is hy, laat dit goed gaan met jou. Zij.
Dankie dat jy die tyd uit jou dag geneem het om na hierdie episode te luister. Ek hoop dit het jou gehelp om minder bekommerd te wees oor die realiteit van hoe moeilik hierdie lewe partykeer kan wees. As jy van hierdie episode gehou het, wees so gaaf en gaan gee vir ons 'n goeie rating op die podcast platform waarop jy luister. Vertel asseblief ook jou vriende en familie van ons en maak seker dat hulle ook na hierdie podcast begin luister. Like en share asseblief al ons content op Instagram en Facebook en stuur gerus vir ons 'n direkte boodskap of e-pos aangaande enige navrae, nuwe onderwerpe of potensiële gaste vir 'n episode. Tot volgende keer wat ons saam inprop en voorspoed met jou reis tot verstandelike onafhanklikheid. Tot ziens. Van vrywaring. Die opinies van die Tafelmaniere podcast se gasheer is sy opinies. Geen van die opinies is die reine waarheid nie en veralgemening is hierso baie algemeen. Kopiereg Tafelmaniere podcast 2019.